Welkom bij Ritme. Dit is ons weer so lekker om samen met jullie te kuier hier in november. Ik weet niet hoe is het oor die rest van die wereld en die rest van Zuid-Afrika nie, maar hier wil ons amper uitpaas van die hitte in die dag en dan hier so by 4 uur tref een storm ons, dan moet ons net vensters toemaak aan holte gordyne. So ja, typische Suid-Afrikaanse Pretoria. Somer is op ons hier in Pretoria. So sterkte vir julle in die rest van die land. Dit is vir ons altijd lekker om op een sondag aand, ons sien so uit vir 6 uur, om saam met julle te kuier. Nou, soos julle weet, gaan ons hierdie week wat nou kom, die 25ste, een leierskapsgeleentheid hou. Stefan en Johan gaan daar wees. Hulle gaan elkeen hulle eie sessie hê en dan aan die einde gaan ons die dag afsluit wat hulle bietjie met ons gaan deel oor die lesse wat hulle geleer het onder andere in hierdie pandemietyd, in bediening en in hulle lewens. So ek sien verskriklik baie uit daarna, maar as jy nog nie jou kaartjie gekoop het nie, dan vraag ek nou vir jou hoekom. So jy kan nog jou kaartjie koop, ek sal sommer hier in die comments, sal ek sommer gou die link post, dan kan julle dit daar kry en sommer daar gaan inskryf. Maar ons gaan nou wegspring met vanaand se boodskap en ek dink Johan is vanaand bietjie ernstig. Ek kan sommer voel aan die boodskap wat hy met ons gaan praat oor. Soms is meer as volharding nodig. So, Johan, ek gee oor na jou. Ek is ene ore. Ek luister graag. Ritmetyd, Bybeltyd, Woordtyd, God se ritmetyd, altyd 'n fees vir my en vir Stefan. Heerlik om saam met jou te kuier. Waar jy ook al is, waar jy ook al vandaan kyk, wat 'n absolute voorreg. Mag vanaand vir jou baie beteken, omdat jy God se hartklop gaan hoor, omdat jy God se woord gaan hoor. Wel, die laaste min of meer 19 maande het jy baie keer gehoor, en ek persoonlik het baie daaroor gepraat, die hele ding van die lewe wat 'n wedloop is, en dat daar opdraandes is, en dat daar afdraandes is, en dat daar waterpunte is, en dat jy partykeer voel, daar is 'n gebrek aan waterpunte, en ja, mens gaan deur 'n baie moeilike tyd. En spesifiek in hierdie uitdagende pandemietye, is dit net asof alles soms jou oorweldig. Die geweldige onsekerheid, die diep onsekerheid wat ek en jy mee saamleef, en steeds mee saamleef. Dit is nie asof dit ewentelik tot 'n einde gekom het nie, en die media wat alweer voorspellings maak oor die vierde vlaag, en al daai type van goeders. Nou weet jy wat in enige wedloop, die kuns is nou maar net, gaan in 'n tweede asem in, hardop jouself in 'n tweede asem in. Jy weet, vra enige atleet wat die Comrades doen, wat die Two Oceans doen, wat selfs 'n 5 kilo of 'n 10 kilo doen, in die begin is jy baie moeg, maar as jy daai tweede asem slaan, dan is dit maar net asof jy net nuwe krag het, nuwe energie het en jy gaan aan. So ja, ek dink daai tweede asem is 'n baie goeie beskrywing van die woord volharding. Weet, ek hou aan en ek hou aan en ek hou aan en ek gaan nooit ophou nie en ek hardloop myself in 'n tweede asem in en ek voltooi hierdie swaar en moeilike en uitdagende wedloop. Maar vanaand wil ek dit nou een stap verder vat. En ek wil met jou gesels oor die tema, soms is meer as volharding nodig. En jy kan dalk nou wonder wat ek bedoel, en jy gaan baie gou agterkom wat ek bedoel. Jy weet, dis partykeer net heel okay om vir iemand te sê, volhard, hou aan, hey guts, jy weet, doen die lewe met grit. En dan soms is meer as dit nodig. En ek dink, baie mense bevind hulle self daar, en ek sal nou met jou daaroor gesels en vir jou bietjie syfers noem en statistiek noem, van hoekom ek spesifiek hierdie tema vir vanaand gekies het. Maar kom ons begin sommer onmiddellik by die woord, Naomi. Naomi, almal ken die verhaal van Rut en Naomi. Dis vir my altyd snaaks dat die boek se naam is Rut, maar vir my persoonlik is die hoofrolspeler in die boek is Naomi, maar dit is nou nie ter sake nie. Naomi en haar twee seuns en haar man wat weens droogte hulle land verlaat, en daar sterf Naomi se man en haar twee seuns sterf. Dis geweldige trauma. Met ander woorde, wat ons hier beleef in 2021 konteks is 'n vrou wat trauma beleef. Sy beleef erge diep verlies. Toe sy teruggaan, gelukkig met Rut aan haar sy, weet ons nou dat gaan nie goed met hierdie vrou nie. Sy is die een wat toe mense haar herken, sê, weet jy wat, moet my nie meer Naomi noem nie, noem my sommer Mara. Rut 1 vers 21. Die Here het dan teen my gedraai. Die Almagtige het 'n ramp oor my gebring. Oor mooi, waar bevind sy haarself
emotioneel en waar bevindt sy haarself geestelijk? Dis hoe half, die Heer het my gelos, die Heer het my gedrop, die Heer is nie na by my nie, die Heer het vergeet als iemand soos Naomi, so noem my Mara, noem my bitterheid, want die lewe het vir my bitter geraak, die lewe het vir my sleg geraak, ek kan nie, ek wil nie meer nie, selfs God het sy rug op my gedraai, dit is a baie rou, dit is a baie eerlijke emosie, dit is a baie rou plek om op te wees, en ek denk, vir verskillende redes, verstaan elkeen van ons so ietsie hiervan, en nou om vir so'n persoon in so'n situasie net te sê, jy weet, volhard, hou aan, gaan aan, maar dit is gelukkig wat Naomi doen, maar bygesê, nou, en dis waar Rutte die prentjie kom, die skoondogter van haar wat weier om haar te verlaat, wat weier om haar te los, en dan die hele verhaal wat hom afspeel rondom Rut en Boas, en uiteindelik Naomi wat hierdie verhaal baie mooi en positief afsluit in die vierde hoofstuk van die boek Rut. Kom, ek vat jou na Job toe, allemaal van ons ken die verhaal van Job, hierdie pa met sy 10 kinders, die 7 seuns, die 3 dogters, hierdie vroom man wat God gedien het en God lief gehad het, en toe nou die duivel wat by God gekom het en half in gesprek met God gegaan het, en toe is het nou letterlijk of die hel losbreek in Job se lewe, en hy bevind homself op 'n baie, baie slechte plek in Job 23 vers 8 en 9. Gaan ek na die ooste toe, hy is nie daar nie. Na die weste, ek kry hom nie. Sou hy in die noorde aan die werk wees, ek vind hom nie daar nie. Sou hy na die suide toe draai, ek sien hom nie. So, waar bevind Job homself? In absolute elende. Hy bevind homself op 'n plek wat hy emotioneel en geestelik baie, baie broos is. Hy soek die Here, hy soek God, oos, wes, suid, noord, kry hom nie. So, weer, net soos met Naomi, hoor jy die rou eerlike, hoor jy die baie broos emosies, en dan ook geestelike weerbaarheidsvlakke wat baie laag is, wat nie baie hoog is nie. En ek dink nogal, ons moet baie mooi dink in hierdie pandemie tyd. Hoeveel van ons bevind ons self op sulke broos plekke? Vir verskillende redes, elkeen se lewensomstandighede, elkeen se agtergrond, elkeen se leefwêreld die afgelope min of meer 2 jaar, lyk anders, is anders, en daarom, ja, mens kan nie net veralgemenings maak nie, maar ek dink net, ek gebruik hierdie skrif om vir jou te sê, weet jy, kom ons gaan net bietjie vir 'n check-up, kom ons kyk net bietjie weer in die spieël. En dan kry jy vir David wat partykeer, as het met hom sleg gegaan, het die mooiste metaforiese taal gebruik, wat jy kry in die Bybel, die mooiste simboliek, die mooiste simboliese taal, Psalm 69 vers 16, waar hy skryf, moenie dat die stroom my meesleer, en die diep water my inslik nie, en moenie dat hierdie put toegang bokant my nie. Net die feit dat jy David hier smeekend hoor, dat hy hier smeekend is, hy praat met die Here, maar hy praat nie net nie, hy smeek, dis of hy sy darms uitreig, dit is asof ons weer hier kom by iemand wie sy emotionele welstand het regtig nie meer goed gaan nie, ek verdrink dis malende waters, ek is besig om dit nie te maak nie, die waters is besig om my te oorweldig, ek is besig om in die modder weg te sak, ek het hierdie put die bokant my, asseblief moenie dat dit toe gaan nie, want as die put toegang, dan is het finaal, dan is dat nog 'n klein bietjie lig wat deurkom. So luister na Naomi, luister na Job, en luister na David, en dan sal jy gauw agterkom, en jy sal gauw besef, dat emotionele welstand, en geestelike weerbaarheid, wanneer die vlakke baie laag is, wanneer die vlakke baie broos is, is dit nie vir die Here 'n verrassing nie. Dis nie of jy hom onkant vang, onkant betrap, met, Here, moet net nie dat hierdie put bokant my toe gaan nie. Here, ek kan nie meer nie, hierdie waters is besig om my te oorweldig. Here, noem my Mara, ek is kwaad, want u die Almagtige het vir my moeilik gemaak.
Ek soek jy in die noorde, ek soek jy in die suide, ek soek jy in die ooste en die weste en ek kry jy nie. Hoor net gauw hierdie verhale uit die Bybel, net om vir jou te sê, dat mag jy leer uit Naomi se lewe en uit Job se lewe en uit David se lewe, dat die Here is nie verras, hy is nie onkant gevang, wanneer dit met mense emotioneel swaar gaan of geestelik droewig gaan nie. En nou wil ek kom by die realiteit, November 2021, waar ek en jy onsself nou bevind. Min of meer 19 maande in hierdie verskrikkelike lang pandemietyd, een land wat in een ramptoestand is nou al vir hoe lang. Universiteit van Kaapstad leer vir my en vir jou uit hulle navorsing, dat so ongeveer in hierdie pandemietyd 2,500 onderwysers reeds dood is. Ek wil hê, dit moet by jou insink. Net in Suid-Afrika, in die pandemietyd, ongeveer 2,500 onderwysers wat dood is. Nou mense die oomblik wat die onderwyser doodgaan, dis nou my leefwêreld, dis hoekom ek hierdie statistiek vir jou kan gee. As die onderwyser doodgaan, is elke kollega geweldig ontstel. Elkeen het hier in die agterkop die ding van wie's volgende is, gaan ek nie dalk volgende wees nie. Elke kind wat hierdie onderwyser goed geken het en wat klas gekry het by hierdie onderwyser is getraumatiseer. Bevind hulle self op 'n baie slegte plek. Elke skoolhoof is ontsteld oor 'n personeel wat dood is. Ouers is ontwrig, ouers is ontsteld. In hierdie pandemietyd was daar so min of meer 750,000. Ja, jy hoor reg. Dropouts, 'n 750,000 dropouts, ander woorde kinders wat uit skole uitgeval het, wat skool moes verlaat. Die groot rede is doodgewoon ekonomiese redes, maar dis een van verskeie redes. Maar dit is 3 maal hoër as die normale syfer. So daar is 'n normale dropout koers in Suid-Afrika wat ons skole aanbetref, wat alreeds onaanvaarbaar is. Maar nou is het 750,000 in die pandemietyd, 750,000. Wat se trauma is dit vir 'n kind, vir 'n pa, vir 'n ma, my kind se opvoeding, my kind se toekoms, al daardie tipe van goeders. Dis dat Suid-Afrikaanse onderwysers en se navorsing, die SAOI, soos hulle bekend staan, wys vir ons dat so 33% van ons kinders, van ons jong mense, bevind hulle self in 'n gevaarzone. Ek noem het doodgewoon die selfmoordzone, die selfmoordarea. Want ek het geweldig gewerk in die laaste paar maande en is diep bewus van jong mense wat hulle self om die lewe gedring het. Ek gaan nou nie skole se name noem nie, maar ek kan vir jou voorbeelde noem uit Kimberley, ek kan vir jou voorbeelde noem uit Johannesburg, ek kan vir jou baie voorbeelde noem uit Pretoria, ek kan vir jou voorbeelde noem uit Stellenbosch uit, heeltemal te veel. Ek sê altyd, 1 kind wat hulle eie lewe neem, is 1 te veel. En ons het 'n hele vlaag daarvan gehad, die laaste 3 maande, as gevolg van al hierdie verliese en al hierdie trauma van die pandemietyd. Met ander woorde, ons beleef iets van die Naomi omstandighede, die Job omstandighede, die David omstandighede nou in 2021. En dit is 'n aanhoudende onsekerheid. Dit is nie net meer onsekerheid nie, dit is aanhoudend. Dit is half of het, ek wil die woord stabiel gebruik, ons raak dit gewoond. Isolasie het deel geword van ons spreektaal en grendel het deel geword van ons spreektaal, weet lockdown. Ons gebruik dit soos ons spek en eiers vir ontbyt gebruik, jy weet, terwyl dit eintlik vreemde goed is en geweldige skade aanrig. Maar vreeslik interessant dat iets soos isolasie, pre-COVID, anders voor die pandemie, is isolasie gesien as een van die siektes van ons tyd. Isolasie en gejaagdheid, isolation en hurry, is die 2 siektes van ons tyd, wat allemaal gesê het, bly weg van, waak, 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 teen hierdie goed. En nou, wat veroorsaak hierdie pandemie? Dit veroorsaak gedwonge isolasie. So mense wat alleen is, is nou nog meer alleen. Mense wat eensaam is, is nou nog meer geïsoleer. En dit het geweldige skade. Die spanningsvlakke van ouers, ek bedoel, ek kan nou vir jou Britse navorsing aanhaal, en Canadese navorsing, en Suid-Afrikaanse navorsing, spanningsvlakke van ouers is sky high.
as gevolg van isolasie, as gevolg van ekonomiese redes en as gevolg van die hele ding van my kind se toekoms, my kind se onderrig, my kind se opvoeding en dit wat by skole aan die gang is, wat moeilik en swaar is en 'n uitdaging is vir almal. Het lyk vir my partykeer en ek is tong in die kies as ek hierdie sê, maar tog baie diep ernstig, asof almal hierdie verstaan behalwe die departement van onderwys self, wat dit al hoe moeiliker maak vir ons skoolhoofde en al hoe moeiliker maak vir ons onderwysers in plaas van hulle te ondersteun in hierdie verskriklike swaar en moeilike tyd. Nou dit bring my, as ek nou vir jou die huidige prentjie skets, letterlik die 2021 prentjie skets, met Naomi en Job en David as basis, die fondament, dan wil ek vir jou sê dat ons het geweldige krisisse en probleme op die oomblik in die samelewing wat emosionele welstand aanbetref. Ons het nie twee dinge daaroor. Mense se geestelike weerbaarheidsvlakke is geweldig, geweldig laag. En wat dit maak in jou kop, wat dit maak in jou brein, en dit is wat gebeur by onderwysers, dit is wat gebeur by kinders, dit is wat gebeur by ouers, so dit gebeur in ons hele samelewing, dat jou positiewe hormone, wat veronderstel is om die oorheersende hormoon te weet, jou dopamien en jou serotonien en 'n klomp ander, jou positiewe hormone, wat hier moet wees in jou gifhormone, soos ek dit noem, dis nou my woorde, die spanningshormone, die kortisol en die adrenaline en al die slegte negatiewe hormone, wat onder moet wees, as gevolg van die hoë spanningsvlakke en die aanhoudende onsekerheid van die pandemietyd, is dit besig om te gebeur. Dit is besig. So daar's hormonale wanbalanse wat besig is om te gebeur in baie mense se koppe, in baie mense se breins. En daarom moet ons baie diep bewus wees dat emosionele welstand en geestelike weerbaarheid op die oomblik nie naaste naby is wat dit kan en moet wees nie. So ek waag vanaand om met jou hieroor te praat. Ek gee dit nou wel net die tema, soms is meer as volharding nodig. Want hierdie is so diep, hierdie is so sleg, hierdie is so seer vir 'n persoon byvoorbeeld dat hulle self in angs bevind of in depressie bevind. Dat 'n mens kan nie net vir so 'n persoon sê volhard, hou aan. Jy weet, kom oor dit. Ja. Ek dink jy hoor my hart wat ek vir jou probeer sê. Ruk jouself reg. Dis die woord wat ons die graagste altyd gebruik. Jy weet, kom oor dit, bou 'n brug. En dit bring my by drie definisies van depressie. En wanneer ek oor depressie praat of lae vlakke van emosionele welstand, net so terloop tussen my en jou, ek haat die woord geestesgesondheid, want geestesgesondheid, as jy daai woord gebruik, dan klink dit of dit iets te doen het net met inrigtinge en met mal wees, en dit is glad nie so nie, en jy sal, soos ek aangaan, dit nog beter verstaan. Die definisies wat ek gebruik is nie die woordeboekdefinisies nie, veral nie die mediese woordeboekse definisie nie. Ek gebruik mense wat deur depressie is en wat depressie ken se definisies. Nou Bonnie Keen is 'n Amerikaanse vrou wat 'n depressieleier is en sy skryf die volgende baie eenvoudig: depressie blokkeer alles in jou lewe behalwe duisternis. Sy verduidelik dit vir jou en vir my aan die hand van 'n filter. En dis 'n filter wat net een ding deurlaat in jou lewe, en dis duisternis en donkerte. Dis dit. En so, wat beleef jy emosioneel? Wat beleef jy geestelik? Jy beleef Naomi, dit wat sy beleef het. Jy beleef wat David beleef het. Jy beleef wat Job beleef het. Dit is net, God is nêrens. God is nêrens. Alles om my is donker. Die put van David. Alta Kloete, sy noem haarself 'n depressievegter. Wonderlike skrywer daar van die Kaap. Sy definieer dit as volg: jy is moontlik depressief as jy oor 'n lang tydperk weinig vreugde ervaar, geen sin in die lewe sien nie en alles om jou donker lyk, ten spyte van die feit dat daar oënskynlik geen rede daarvoor is nie. So hier hoor jy weer die woord. By Bonnie Keen het jy gehoor duisternis. Hier hoor jy by Alta weer die woord donker, en alles om jou donker lyk, al is daar geen spesifieke rede daarvoor. Jy kan nie jou vinger op een rede sit nie. Jy kan nie sê hier is die drie redes hoekom ek donker beleef nie. En dan Henk Gous, wat skryf, dis 'n mediese toestand. Dat ek dink hierdie is verskriklik belangrik. Dis 'n mediese toestand wat jou liggaam, denke, gevoelens en gemoed beïnvloed. Dis 'n siekte wat jou van binne tref en jou emosies so verander dat alles pik donker word. Daar's hy weer, 'n derde keer.
En ek het nie gaan soek vir die woord donker nie. Nee, ek het gaan soek vir mense wat depressie ken, of wat depressie ervaar het, of eerstehands daardeur is. En hulle definities gebruik, en toevallig kom die woord donker of duisternis in al drie van hulle voor. By Bonnie Keane, by Alta Klute en by Henk Gous. In sy geval was het sy dogter wat het gehad het. So, wanneer jy hierdie beleef in jou leven, wanneer iemand nabij aan jou dit beleef, dan is daar iets meer nodig as net volhard. Daar is iets meer nodig net as ruk jouself reg. Daar is iets meer nodig net as, weet jy wat, kom aan, jy kan. Ons moet aanhou aanmoedig, natuurlijk. Ons moet aanhou positief wees. Ons moet altyd daar wees, maar op een ander manier. Natuurlijk moet jy na by die Here bly. Dit gaan nie nou om die Here te los nie, of die Here uit die prentjie uit te haal nie. Nee, ek dink nommer 1, altyd bly na by die Here. Maar moet nie nou iemand met bybelverse gooi nie. Ek sê altyd, wanneer jy in depressie is, baie laaf vlakke van geestelike weerbaarheid en emotionele welstand, dan hoor jy nie eers die bybelvers. So dit help nie om mense te gooi met bybelverse nie. Hoor bykie mooi wat Rick Warren sê. Die baie bekende Rick Warren van Saddleback Kerk in Los Angeles, wat sê, "There's no shame when any other organ in your body fails. So why do we feel shame if our brain is broken?" Dit is een baie confronterende vraag. Hy en sy vrou het hulle kind verloor. Die kind het homself om die lewe gebring. Een prachtige kind, Matthew Warren, in 2013. So as dat een mense is wat hierdie eerste aan sy ervaar het en ken en ervaring hiervan het, dan is dit hierdie bekende geestelike leier. En nou sê hy, weet jy wat, hoekom enige shame ervaar? Met die emotionele welstand waarmee jy sukkel en die geestelike weerbaarheid waarmee jy sukkel. Ek bedoel Naomi het daarmee gesukkel, David het daarmee gesukkel en ek kan vir jou nog voorbeelde uit die Bybel uithaal en Job het daarmee gesukkel soos ek dit vir jou verduidelik het. En dit is nie vir die Here 'n verrassing nie, dit is nie 'n skande nie en dit het alles te doen met hormonale veranderings in jou brein en hormonale wanbalanse in jou brein. So hoekom shame beleef? Weet jy, kom ek gebruik die baie bekende C.S. Lewis. Net na sy vrou se dood. En ek wil hê jy moet die ongelooflik, as jy dink Naomi was reël en Job was reël en David was reël en opreg, hoor vir C.S. Lewis na sy vrou se dood. "Meanwhile, where is God? Go to him when your need is desperate, when all other help is in vain. And what do you find? A door slammed in your face and a sound of bolting and double bolting on the inside. And after that, silence." Hoor hierdie opregte rou emosie. Ek gaan klop aan die deur. God is veronderstel om daar agter te wees. Ek hoor hoe hy dit van binne af sluit, met eisters toemaak en dan hoor ek hoe hy wegstap. Dis hoe dit voel, dis die donker, dis die duisternis, wat die depressieleier voel. Nou, die Here is baie goed vir ons. As ek nou dink aan Bybelse tyd, en wat beskikbaar was in terme van mediese hulp, en in terme van terapeutiese hulp, en die type van goeders, ek wil dit so verander na vandag toe, dit het so gegroei. Die Here gee vir ons die mediese wetenskap, hy gee vir ons tegnologie om hierdie goed te ontwikkel, en dit is die positiewe gebruik van tegnologie, uiteraard, daar is 'n donker kant ook, waar ek baie praat by skole en by kerke, maar ek sien nou daar nie. Maar tegnologie vat vir ons vorentoe wat die mediese wetenskap aan betref, en kan jy glo vandag dat jy baie gelowiges kry wat hier teen is? Regte moralistiese sogenaamde Christene. Vergewe my, regheid en eerlik wees. Wat ewe skielik, hulle is okay om 'n Panado te drink vir 'n hoofpyn. Hulle is okay om 'n antibiotika te vat vir 'n griep. Maar as dit kom by hormonale wanbalanse in die brein en baie lae vlakke van emosionele welstand en geestelike weerbaarheid, ewesklik moenie na 'n dokter toe gaan nie, dis 'n teken van ongeloof. Wat 'n snert is dit? Wat 'n absolute nonsens is dit? Vir baie van hulle is die gebruik van 'n pil 'n teken van ongeloof. Nou die laaste ding wat ek sê is raak verslaaf van 'n pil of raak afhanklik van 'n pil. Nee, jy raak afhanklik van God, net van hom. Hy is uiteindelik die geneeser, die geneesheer, uiteindelik.
Maar hy gebruik gewone mense. Dis hy wat dokters die gawes, die talente, die verstand gee om hierdie goed te ontwikkel, die navorsing te doen en ons vorentoe te vat. So daar is hoop, daar is oplossings vandag. Dink aan die Bybelse tyd met melaatsheid. Dit was 'n krisis, jy is afgeskryf, jy moet afstand hou van mense, jy het buiten die stadspoorte gebly, daar was nie mediese hulp daarvoor nie. Vandag is melaatsheid nie 'n ernstige probleem nie, hoekom? As gevolg van medisyne, dokters en behandeling wat ontwikkel is. Melaatsheid kan baie maklik vandag behandel word. So moenie, omdat melaatsheid in die Bybel so hanteer is, dink dit word vandag nog so hanteer nie. Nee, die Here het vir ons vorentoe gevat deur middel van wysheid en kennis en insig en gawes wat hy uitdeel vir mense en talente wat hy uitdeel vir mense. So, om te gaan vir hulp is nie 'n teken van ongeloof nie. Glad nie. So, wanneer jy jouself bevind in hierdie duisternis, in hierdie put, wanneer dit vir jou voel of hierdie water jou gaan meesleer en jy gaan verdrink en jy die modder wegsak, wanneer jy so voel, daar is hulp. Daar is hulp. Kom, ek lees vir jou wat sê Julie Barneel. Nou, Julie Barneel is 'n outeur en skrywer. Sy sê, en net so te loop, sy was 'n depressieleier wat gezond geword het. Sy sê, it was supernatural grace. So hoor mooi wat die eerste ding wat sy sê. Dis genade, dis God. It was supernatural grace coupled with the practical medicinal grace of antidepressants, which brought about my ultimate healing. Wat sê sy? Genade, God en God alleen. En dan sy genade van medikasie, sy genade van dokters. I believe without shame or hesitancy that God directs physicians and pharmacists as sovereignly as he does pastors and Christian authors. Laat dit insink. En in 2013, toe Rick Warren se seun oorlede is, het sy kerk, Saddleback, onder sy leierskap, 'n konferensie gereël oor emosionele welstand en geestelike weerbaarheid, spesifiek by name dan depressie. En spreker na spreker na spreker het een ding geëcho. 2014. Shame is the enemy of healing and needs to be cast aside. Shame. Die skande van depressie, die skande van emosioneel sukkel, die skande van God voel ver, ek voel oorweldig deur die lewe. Hierdie onsekerheid maak my spanningshormone dat dit daar is en my vreugdehormone dat dit daar is. Nou voel ek shame. Nee. Mag ek jou help? Mag jy die boodskap jou help? Mag Naomi en Job en David en vele ander in die Bybel jou help om vry te kom van hierdie shame en te verstaan dat jy medies gehelp kan word, dat jy terapeuties gehelp kan word. Ek sê altyd, ja, ek dink ek het bietjie meer kennis as die gemiddelde persoon wat hierdie goed aanbetref, doodgewoon omdat ons my en Elena se eie seun hier deurgegaan het. Omdat ons hierdie helse pad van depressie gestap het saam met hom, en die terapeutiese pad, en die psigiaterpad, en die medikasiepad, en uiteindelik die pad saam met God, sodat hy vandag okay kan wees, dat hy gesond kan wees, dat hy heel kan wees, dat hy absoluut met vreugde en met absolute passie sy gawes en sy talente kan gebruik en uitleef. Ek het die boek daaroor geskryf, na aanleiding van sy story, na aanleiding van sy verhaal. So ek wil afsluit. Ek wil herhaal wat Rick Warren vir jou sê, en wat Henk Gous vir jou sê, uit hulle ervarings uit. Dit is die siekte van die brein, dit het alles met hormonale wanbalanse te doen. Hormonale uitdagings en probleme. Dit help nie, jy sê vir enige iemand, of enige iemand sê vir jou, ruk jouself reg. Jy moet net volhard nie, nie iets meer as volharding is nou nodig. En daarom wil ek vir jou kom sê, daar is hulp. God leef, die graf is leeg, nommer 1, altyd nommer 1. Sy genade, sy supernatural grace, soos Julie Barneel vir ons gesê het. Daar's terapeute, daar's uitstekende dokters. Daar's uitkoms, daar's lig, daar's hoop. Want Jesus Christus. Leef.
Kom, ek bid vir jou. Heere, baie dankie, dat u in die eerste plek een vader is. Een vader wat sagmoedig is. Een vader met begrip. Nie een van haar harde God en rechter, wat hard afkom op u kinders. Nee, Heere, genade en nogmaals genade, vooral in die tyd soos hierdie, waarin baie mense swaar trek en swaar kry. Dankie Heere, dat niemand anders dit beter verstaan as u nie. U was daar, by Job, by Naomi, by David, tree vir tree, elke oomblik. So is u by elke een van ons. So Heere, lei vir ons met insig en lei vir ons met wysheid, na die hulp toe en na die oplossings toe. Ek kom bid dit in Jesus naam. Amen. Verdien, oor na jou toe. Dankie Johan, ek dink hierdie is 'n tema wat so min aangeraak word in die kerk. En dankie dat jy vanaand so reguit, so eerlik en so rou met ons kom deel het oor depressie. En ek wil sommer net sê, uit my eie lewe uit weet ek dat om vir hulp te gaan is nie 'n skande nie. So ek daag jou uit. As vanaand se boodskap met jou gepraat het en jy voel daar beweeg so ietsie in jou, reik uit na iemand toe, iemand wat jy vertrou en gaan vir hulp. Jy is regtig nie alleen in hierdie stryd nie.